Goeiemôre luisteraars. Ons woord is uit Matteus 10 uit vers 28. Moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer wat die siel sowel as die liggaam in die verderwe en in die hel kan laat beland. Nou kom ons wees baie eerlik vanoggend met mekaar. Ons is baie keer meer bang vir mense of wat mense aan ons kan doen of vir omstandighede of vir situasies. En dan begin ons vergeet hoe groot die Here werklik is. In die tuin het ek altyd 'n klip gehad. Op daardie klip was geskrywe: Moenie vir God vertel hoe groot jou probleme is nie, maar gaan vertel vir jou probleme hoe groot jou God is. En hierdie is iets van dit, dat wanneer ons voor mense is en ons ervaar daardie bang, dan vergeet ons werklik die skrif wat sê, maar wat kan 'n mens aan my doen? Ons vergeet die skrif op daardie oomblik, dat hy wie in my is, is groter as hy wie in die wêreld is. En daarom moet ons teruggaan na gisteroggend se skrif, wat vir ons sê wat ons in die geheimenis hoor, in ons binnekamer, kan ons maar van die dakke af uitroep. Dat ons elkeen kan weet, daar is 'n Goliat wat dalk vandag in jou lewe staan, maar jy staan nie alleen as 'n Dawid teen daai Goliat nie. Jy staan in die Here se krag. Jy staan nie alleen as 'n Gideon teen al daardie Midianiete nie. Nee, 300 man is genoeg wat saam met jou stem, dat jy dit doen vir die Here. Mag jy vandag krag ontvang, soos die Heilige Gees oor jou kom. Iets wat miskien min van gepraat word is, dat die gees van die vrees van die Here op ons moet wees. En alhoewel ek dit kan verduidelik is, hoe ek dit in my binnekamer ontvang het, dat jy eintlik te bang is om te twyfel dat daar iets is wat God nie sal kan doen nie. Dat jy so in daardie vrees vir God moet leef, dat jy nie eintlik sy eer eers wil aantas om enigsins iets in jou lewe toe te laat wat jou meer oorweldig as God se liefde nie. Ja, ons kan sê ons is mens en ons is mens, dit is die waarheid. Maar dankie ook dat ons bestaan uit gees en dat ons baie meer in ons gees so sal begin leef in daardie gedeelte van 'n mens kan dalk 'n mens doodmaak, die vlees doodmaak, maar 'n mens kan nooit 'n siel of 'n gees doodmaak nie. En dat ons op daardie woord sal staan, dat ons nooit ooit 'n mens meer sal vrees as wat ons agting vir die Here het nie. Dat ons nooit ooit vir 'n mens meer respek sal hê, eer sal hê as vir God nie. Ek weet altyd as ek gaan huisbesoek doen, dan wil mense altyd hulle huis reggetrek het, vinnig reggemaak het. En dan het ek altyd vir hulle gesê, ek kom doen nie huisbesoek nie. Ek kom kyk nie wat in jou huis aangaan nie. Maar toch het ek hulle met hierdie vraag gelos. Ons moet net weet, daar is niks wat ons vir die Here kan wegsteek nie. En die Here doen nie huisbesoek by ons nie, maar hy wil binnenkant in ons bly, hy wil binnenkant in ons leef, en dit is maar eintlik wat dit beteken, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, dat ek hom daar die voorreg, daar die eer gee, om te lewe, om deur my te lewe, in wat hy aan die kruis vir my gedoen het.